Hallo almal en welkom by nog 'n episode van ons weeklikse Swiftboat Bulletin. Ek's JP Swart, hoof van Agri by Swiftvee, en kom ons gaan loer 'n bietjie na hierdie opwindende tyd wat kom in die op ons veilingskalender. Ons loer hierdie week eerste na ons featured veilings vir hierdie week. Eerste daar op die lys is die 69ste Nasionale SA Vleismerino veiling. Hy vind plaas die 6de Augustus. Ons begin om 10:30 reeds daarso. En op aanbod daarso 75 goeie ramme en 50 oeye. So gaan loer gerus na die lotte wat op aanbod is of registreer vir ons aanlyn as jy dit nie kan maak nie. En dan ons tweede veiling daarso ook die 6de Augustus, die Marais Bonsmara produksieveiling. Hy vind plaas in Bloemfontein die 6de Augustus om 11:00. Hy word aangebied deur Vleisentraal Bloemfontein en op offer daarso is 30 SP bulle en 200 top vroulike diere wat daar aangebied word. Gaan kyk daarso as jy van ver af koop, daar's 300 km radius gratis vervoer daarso, so vir sekere aspek om na te kyk. Dan ons derde veiling is die Shashi Tuli Stud, hulle derde produksieveiling daarso. Daai veiling word aangebied deur Sede Auctioneers. Hy is op die 6de Augustus om 12:00, maak seker van die tyd daarso. En dan daar gaan 10 geregistreerde bulle wees, 30 vroulike diere en 20 oop vroulike diere. Dan ook op ons featured veilings, die 9de Augustus om 11:00 is die Helikon se derde wildveiling wat hulle aangebied word. Daai veiling word aangebied op Amanzi. En daai gaan 'n lekker dag wees vir vriende en familie, maar as jy hom nie kan bywoon nie, gaan skakel asseblief in. Daar's verskeie wild spesies wat op aanbod is. Daar's 'n goeie kwaliteit. So gaan registreer asseblief vir daai veiling. Dan het ons ook die 6de Augustus 'n timed auction met Griffin Hereford Bull Sale wat opkom daar saam met Brennan Leer. Daai veiling begin 9:00 en eindig om 12:30. Dis 'n stil veiling. Daar's slegs 'n paar aantal bulle beskikbaar daarso. So moet asseblief nie uitmis op hierdie veiling nie. Dan ook die 7de Augustus het ons Kaal se slagveiling, Kaal Boerevereniging se slagveiling, dis saam BKB Frankfurt. Dis die 7de Augustus om 11:00. Hierso gaan 'n klomp slag en teeldiere beskikbaar wees hierso, so gaan loer gerus daarna. Beeste en skape. En dan die 7de Petana Beefmaster produksieveiling. Dis hulle 18de produksieveiling, 7 Augustus. Daai veiling word aangebied deur Karoo Oes. Daai veiling is om 11:00. Op offer daarso 40 bulle, 50 vroulike diere. Weer eens 'n veiling wat jy nie moet uitmis op nie. Gaan klik gerus play daarso en loer na die video van die veiling. Dan die 7 Augustus om 11:00 het ons die Kompion se 46ste produksieveiling. Daai veiling word aangebied saam met Vleisentraal PE. Veiling vind plaas in Upington. So as jy nie daar kan wees nie, registreer aanlyn. Witdorper ramme, Swartdorper ramme, Van Rooyen dorper ramme, dorper oeye, Witdorper oeye. Definitief as jy geharde diere soek, gaan loer gerus na hierdie veiling. Dan die 8ste Augustus, Nylsvlei Game Traders se wildveiling. Hierdie is hulle instelling by ons. 11:00 word aangebied deur Vleisentraal Bosveld. Ek dink weer eens 'n klomp wildspesies op offer hierso. So moet nie hierdie veiling misloop nie. Dan ons laaste ene vir hierdie week is die Sabatia Bonsmara bulveiling op die 8ste Augustus om 11:00 en dit is aangebied deur Vleisentraal Bosveld. Ek dink hierso is 'n baie spesiale veiling wat kom. Gaan loer gerus na die lotte wat op offer is vir hierdie veiling. Hier's 'n paar uitskieterbulle hierso. Ons verwag 'n lekker veiling vir hierdie jaar van Sabatia af. So ja, gaan loer na die lotte. Klik 'n bietjie en gaan deur en kyk na die video's, kyk na die foto's van die bulle. Gaan loer 'n bietjie hierso en moenie bang wees om te registreer nie. Sien uit om julle botte aanlyn te ontvang en ja, sterkte en ons hoop die reën kom vinnig en die seisoen draai vinnig. Maar alle groete van ons kant af.